Goeiena, dames en heren, en welkom terug by Dill-Bill's Cricket Akademiese Facebookblad. Vanaand eet ons 'n warm welkom aan 'n baie bekende gesig in die SWD distrik, meneer Olivier. Goeiena, Andre. Baie dankie dat jy ons uitnodiging so warm aanvaar het. Vertel vir ons 'n bietjie meer oor Andre. Wie is hy? Waar kom hy vandaan? Goeiena, Katrisha. Goeiena, allemaal daar buiten. Ek is eintlik gebore in Johannesburg. En ons het toe hier toe getrek wat 7 jaar oud is. Ons het nie lank hier gebly nie, so 2 maande het ons hier gebly tot my pa oorlede. En my ma toe my suster toe alleen groot gemaak. My suster is 'n paar jaar ouer as ek. So groot sy was redelik vroeg in die huis uit. So groot deel van my skoolloopbaan was ek my eintlik alleen kind. Kan my okay, en so jy is baie met hom. Ja, op 'n manier. Maar ja, dit was nie altyd maklik, jy moet ek sê vir 'n alleen ouer om kindersport te maak, want ek my ma het 'n redelike goeie job te doen. Werk knap gedaan, kan ek sê. Ja, en ek was in van die rede laerskool gewees, ek was in Langeoog in gymnasium, hoërskool, maar ek was seker so 11 jaar, 10 jaar, 11 jaar, ek begin cricket speel het, en van daar af het die gogga gebyt, en ek was altyd, van daar af was al wat ek wou doen, is net cricket speel. Yes, so jy sê, dis 'n liefde van kindsbeen. Definitief, ja. Sê vir my, jy sê jy speel van 'n 11-jarige ouderdom af. Wie is jou gunsteling sportpersoonlikheid? As ek nou uit 'n umpire perspektief sê, en as iemand nou weer nog gaan opkyk, kan jy umpire nie meer vandag nie, maar Simon Telfel, mense wat cricket ken sal hom nog onthou. Ek bedoel, ek ken hom glad nie. Wat cricket ken sal hom onthou. Hy was, ek dink van 2004 tot 2008 was hy die ICC se umpire van die jaar gewees, en selfs toe het was hy nog altyd gemotiveer. Elke dag het hy sy reëls deurgegaan, nog steeds. Hy het die, kan ek sê, gemaklik geraak, omdat hy iets bereik het. Hy het nie dink hy het gemaak, en toe slap gelê. Hy het nog steeds sy standaarde volgehou, en ja, hy is nog iemand na wie ek opkyk. Dit is 'n baie goeie rolmodel. Vir alles jy sê dat die persoon het aangehou om homself te verbeter deur alles wat hy gedoen het. Jy het nou vertel jy speel van kindsbeen af cricket in die gogga het jou gebyt. So vertel vir ons 'n bietjie van Andre op die cricketveld. Ja, ek was die mense wat my ook ken, julle wat kyk, julle wat my ook ken, so weet ek was maar nog altyd baie stil gewees. Ek het nooit baie gepraat nie. So ek was maar altyd half in die agtergrond, maar ek het cricket baie geniet, soos ek gesê het, van skool af, dis al wat ek wou doen. Ek was bevoorreg genoeg om SWD te verteenwoordig op onder 17 en onder 19 vlak, as my senior vlak. Klap cricket het ek gespeel direk na skool, ek het al vir al die klaps en oudsonning gespeel. Ek het vir Harlequins gespeel direk na skool, maar hulle het baie moeilik gekry daai tyd. Dan was ons 6 spelers, 6 op 7, en dan moet ons nog spelers gaan soek. So hulle het nie lekker gewerk, dan het ek twee seisoene, 2004 af, twee seisoene vir Western Hope gespeel. En toe is ek 2006 na Union Stars gewaak, en hulle het tot ek ook gespeel het in 2015. Dit is 'n indrukwekkende cricket CV. Jy het nou sopas genoem, jy was al oral in hierdie distrik. Jy is 'n jack of all trades as dit by cricket kom. Maar hoekom skeidsregter? Wat die gogga het jou by skeidsregter laat bly? Ek dink is waar, ek het al alles probeer, ek het op 'n stadion moet ek in een van my loopbaan cricket speel loopbaan gekom en gedink ek wil op 'n manier betrokke bly by cricket. Ek het toe 'n tellinghouer kursus gedoen en ek dink 2013. En die daar volgende seisoen het ek geskoor terwyl ek nog gespeel het, die dag wat ek al was by tellinghouer. Maar die tellinghouer was nie regtig vir my nie, want jy sit langs die veld, jy's regtig betrokke by die stryd. En jy wil op die veld wees? Ja, ek wil betrokke wees. En in 2014 het hy weer in Haastok en Paul Hutter umpire kursus hier kom aan met 'n verantwoording wat ek bygewoon het. En ek moet sê dat ek baie interessant gevind die reels. Ek het ook altyd gedink toe ek gespeel het, ek ken cricket. Ek weet waar dit gaan, maar toe het ek besef dat ek eintlik maar niks geweet het. Maar dit was my baie interessant en in 2014-15 seisoen het ek nog steeds gespeel. Ook begin umpire. En ek het dit toe baie geniet. En van toe af het ek besluit van 2015 af besluit om op te speel en my volle aandag net aan umpire te gee. Dit is so indrukwekkend dat jy vir my sê jy speel van kindsbeen af en jy wil altyd net betrokke bly by cricket en dat jy nie gevoel het jy wil 'n liggaam langs die veld wees. Jy wil deel wees van die spel. So
Van al die jare af, van klein Andrei tot skeidsregter, wat was die hoogtepunt van jou cricketloopbaan toe dis ver? Ek sal definitief sê, verlede jaar was ek bevoorreg genoeg om eindstryd van die varsity cup te umpire, wat die TV uitgesaai was. So dit was nogal vir my baie groot voorreg. Daar is baie mense wat baie verder as ek al is met umpire, wat nog nie daai voorreg gehad het hier. So ek moet sê dit was definitief een van jou grootste oomblikke. Gepraat van varsity cup, vertel my hoe vergelyk ons liga teenoor skeidsregter by varsity cup? Net die feit dat die druk is baie hoër by varsity cup en daar is soveel meer mense wat jou dophou. En in club cricket is dit net jy en jou kollega spelers op die veld en 'n paar toeskouers, miskien nie eens 50 nie. Maar by varsity cup nou ewe skielik kyk die hele land vir jou op TV. En almal se oë is net op jou. TV-kamera is op jou en jy is half afhanklik van die TV director, want hy beheer die wedstryd. So jy kan net een beslissing maak, soos by die huisie. Begin speel, jy wil nie meer wag vir hom. En alles, en dit is nogal een lekker ervaring geweest, maar ook baie uitdagend geweest. Dis goed om te sien dat jy jouself so baie challenge, en jy kan sien dat jy kom deur ideas van skeidsregter wees. Jy weet om 'n plaaslike liga se skeidsregter te wees, en die gevoel van jy is die laaste persoon wat die besluit neem op die veld. So sê vir my, watter eienskappe sou jy sê maak 'n goeie skeidsregter? Nou, eerstens dink ek, definitief moet jy lief wees vir cricket en jy moet cricket verstaan. Ook jy moet integriteit hê. Jy kan eerlik wees, veral met jouself, want as jy 'n fout maak, moet jy teenoor jouself kan erken dat jy 'n fout gemaak het. En mentor moet jy ook baie sterk wees, want ongelukkig is dit so dat jy gaan foute maak. Niemand van ons is perfek nie, maar jy moet aanbeweeg daarna nog en probeer om nie weer dieselfde fout te maak nie. Die mooie ding wat jy uit dit alles uit sê is dat jou kop moet reg aangespoor wees as jy 'n skeidsregter wil wees, want nie net dat jy in jou eie skoene moet staan nie, jy moet kan weet enige aanslag wat na jou kant kom dat jy sterk genoeg is om daarteen te kan baklei. Sê vir my, wat is jou gunsteling deel van cricket? Ek sal sê definitief die strategiese deel van cricket, want cricket is baie anders as baie ander sporte. Die kaptein speel ook 'n baie groter rol in cricket as by ander sportsoorte, want hy moet veldplasings maak, balveranderinge maak, die batting line-up moet hy verander volgens die situasie van die wedstryd. So dis vir my interessant om dit op te hou, veral van 'n umpiring perspektief. Kan ek mos wel alles sien op die veld wat gebeur en baie keer kan ek ook dink okay, maar ek sou wel dit anders gedoen het. Elke ou het moet maar sy opinie op die veld ook is. Nie net die kaptein nie, baie van spelers het ook opinies en elke ou sal dalk iets op 'n ander manier doen, maar is my baie interessant om dit op te hou op die veld. Dis mooi om te sien dat jy hou van daai beslissende rol. Dit is 'n goeie eienskap van 'n goeie skeidsregter. Sê vir ons, wat is volgende verandering in die skeidsregter wêreld? Dit is moeilik om te sê op die stadium, want omdat ons nou in lockdown is, kan die cricket moontlik nie voor januari aangaan nie. Maar ek hou maar besig met opleiding op Zoom so lank met ons local umpires, een keer 'n week. En dan ook die toernooi umpire waarmee ek reg oor die land saam met is, ons hou ook elke tweede woensdag ons 'n Zoom meeting net om ons op te skerp en skerp te hou. Ek sal graag ook wel first class cricket umpire, maar dit is ongelukkig nie in my hande nie, dit is ongelukkig vir cricket Suid-Afrika om te besluit. Maar hopelik kan dit gebeur binne die volgende jaar of twee. En ons by Dill-Bill Cricket Akademie glo dat daai droom van jou sal verwesenlik kan dry. Sê vir ons en vir die kykers, watter advies het jy vir mense soos ek wie ook deel wil wees van die wedstryd, maar nie so te sê cricket kan of mag speel nie? Wat sou jy sê om ander mense te nooi om nader te kom vir hulle te sê daar is 'n plek vir jou by cricket? Ja, daar is baie geleenthede. Soos vir my werk het om umpire, ek wil betrokke wees by die wedstryd. Baie ander mense sal ook so wees, maar daar is baie ander opsies, daar is afrigting. Hierdie wat julle ook doen, dis 'n baie goeie inisiatief wat julle hier so het om betrokke te wees op 'n administratiewe manier. En daar's telling oor wat jy kan doen, maar jy moet vind waarvoor jy lief is voor en wat vir jou ook passie is, en dan dit gaan maar die groot ding is maar dit wat jy doen moet jy geniet. Baie dankie Andre.
Goeienaand dames en heren, vanavond wil ek vir julle sê baie dankie dat julle saam met ons gekyk het hoe ons lig geskyn het op die lewe van Andre Olivier. Baie dankie vir jou tyd Andre en mag julle saam met ons duime vashou dat Cricket Suid-Afrika een van die dae ons Andre Olivier sal oproep.